Wat is daai, so as jy gaan kyk na die uitdagings wat die, en ek wil agri oor die algemene boer het altyd klomp uitdagings, spesifiek nou met die melkboere. Hoe lyk daai uitdagings? Jy weet, hierdie, veral as julle nou hierdie, ek wil sê, gaan sit en deur dit werk. Julle praat ook van die bottlenecks en so aan. Hoe lyk 'n tipiese, is daar tipiese probleme wat van die ouens in gemeen het? Ja, ek dink daar is, en ek meen, almal het dit in gemeen of jy weiding of volvoer melk is, jy moet voer omsit in melk soveel as moontlik en dit so winsgewend as moontlik doen, maar dit begin by 'n koei maak nie melk as hy nie gekalf het nie. Dit so, en jy maak nie geld as jy nie melk het om te verkoop nie. So ons begin daar en dit is maar vir almal 'n uitdaging, is om koeie dragtig te kry en om hulle in tyd dragtig te kry. So dit is die eerste stap, is om die boer te help daarmee en dan deur verskillende ander goeders wat ons kan doen, genetika is een van dit, is om die voer wat hy voor die koei neersit, weet, soveel as moontlik te omskep in, of te omskep in soveel as moontlik melk wat hy kan bemark, want ek dink almal het dieselfde ding, is die voer is die grootste deel van jou koste. En hoe maak 'n mens jouself meer effektief en hoe gebruik jy hulpbronne beter?